Goedemorgen gemeente. Geseënde nieuwe jaar. En welkom in die huis van die Here. Kom ons sê sommer vir die mense langs aan ons geseënde nieuwe jaar en is lekker om jou hier te hê. Het is so lekker om vir julle te sien. Sommiges van julle het 'n tan, dit is nogals oulik om te sien. En ons vier sommer hierdie wonderlike weer. My vrou sê, die weer wat nou volg, lyk nog beter. So ons is ook opgewonde vir volgende naweek en die week wat volg vir die fantastiese weer wat in ons richting op pad is. Gemeente, wat een wonderlike tyd het ons nie nou gehad die afgelope 2-3 weke nie. En dit is so lekker om te ry deur die strate van onrus en te sien hoe gesinne, families en vriende saam vier. En ek wil sommer vandag daai same zijn, daai eenheid ook celebrate. Nou, die van julle, meeste van julle weet, ons het ook 'n oulike klein hondjie, Bruno, 'n miniature schnauzer en ons ry nou elke namiddag deur die strate van onrus, ek en hy en Bianca, of nie elke naam, maar ons probeer dit maar so doen, en Bruno snuf die lekkerste braaivleisvure uit, van die verskillende huise, en ons hoor sy melodie, sy dinkie van sy gechankerij, en dan ruit ons dit volgens daai gechank, en kan ons sê, die braaivleisvure ruik onttrend lekker. Gemeente vanoggend het ons nie te veel afkondigings nie, net, eerstens om te sê, ek kondig die nieuwe jaar aan, of nie ek nie, die kalender doen dit, maar ek het wel 2 of 3 goedjies wat ek vir u net op hoogte wil bring met dit wat in die volgende paar dae gaan gebeur vanuit ons gemeente, se jeugbediening. Maar voordat ons dit daarby uitkom, dis 2 dinge wat gebeur in januari waar ek verskrikkelijk opgewonde is en waar ek net vir u waarvoor ek vir u wil vra om vir ons te bid. Die eerste ding is, ek wil net seker maak, is ons kalenders reg? Kan dit afgehaal word? Is dit hier in die eredienst, na die eredienst beskikbaar? Volgende week, ons... Ok, daar is kalenders beskikbaar. Baie oulik en baie dankie aan Heidi en Margaret, wat vir ons dit so mooi georganiseer het en mooi laat druk het. En ja, ons hoop om het te sien op julle yskaste by die huis. Die 2 dinge waaroor ek baie opgewonde is vir die jeug is dat ons volgende maandag op ons vakansiekamp gaan. Nou, die van julle wat kan onthou, ons het aan die einde van verlede jaar het ons afgekondig dat ons graag op so'n vakansiekamp wil gaan en ons is opgewonde om te sê dat ons 75 tieners op hierdie kamp gaan neem uit Hermanus uit, waar ons verskrik opgewonde is. 25 van hulle kom uit Houston uit en die 50 kom uit ons jeug uit en ons is deur so dankbaar dat het moontlik is. Ons is op pad land dat nou toe en dit gaan 'n groot lekker kamp wees. Dan iets waar ek ook verskriklik opgewonde is, 'n eerste vir die geskiedenis van ons gemeente, maar ook die geskiedenis van Hoërskool Hermanus, is dat ons gemeente Hoërskool Hermanus 'n oriënteringskamp gaan aanbied. Nou, elke jaar is daar 'n kamp by die skool, hulle oriënteringskamp, die vrydagaand, die van julle wat kinders al in die hoërskool gehad het, sal onthou, die vrydagaand is dit gewoonlik die spookhuis in die skool, waar hulle dan nou meer leer oor meer geleer word oor die skool en hulle word 'n bietjie uit hulle gemakzone uitgeruk en in die Hermie huis ingenooi en dan die saterdae is gewoonlik klomp goeders wat by die skool gebeur. Die beheerliggaam het goed gedink en ons is baie dankbaar ook vir die personeel van Hermanus Hoërskool dat ons nou daardie 2de dag 6:00 die oggend van die hoërskool af vertrek na die selfde kampterrein toe, wat ons die 75 kinders gaan vat, so dis net na daar die kamp, en dan gaan ons die res van die naweek vir hulle aanbied. Avontuurkamp met 'n christelike ondertoon, waar ons 210 graad 8
gaan verwelkom en waar ons hulle gaan begelei op die kamp en waar ons ook dan die geleentheid gaan hê om die absolute goeie nuus van Jesus Christus met hulle te deel. Hulle gaan dit doen saam met hulle 28 graad 12 matriekraad wat vir ons gaan help faciliteer en help aanbied aan hierdie kamp en dan die sonoggend het ons 'n groot moment in die Apostelberge. Ons noem die groot klip waar daar 'n groot kruis is en waar ons 'n bietjie ons getuienisse gaan deel en 'n geleentheid vir die kinders gaan gee om hulle harte vir die Here te gee. So ek vra asseblief dat julle vir ons sal intree. Ons het julle gebed so nodig en ons is regtig waar verskriklik opgewonde oor hierdie geleentheid. Ook dat hierdie geleentheid miskien die eerste is van vele. En ons prys die Here vir die deure wat oopgaan in die hoërskool van Hermanus. Daar is ons reg vir dankoffers. Ons is reg. Gemeente, ons het geleentheid om nou die Here te dien met ons dankoffers, terwyl ons die vraag vra, wat soek ek hier? Jesus Christus nie in 2021 agtergebly het nie. Maar dat hy op so 'n voelbare manier hier teenwoordig is en dat ek vir u wil uitdaag, maar ook uitnooi om die harte oop te maak. Opnuut vanoggend dat ons ritme van die week breek en doelbewus ingestel word op God se hier wees. Daarom gemeente, genade, vrede en liefde van God ons Vader, en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van sy Heilige Gees. Amen. Gemeente, kom ons bely dan nou wat in ons harte aangaan. Kom ons maak dit hardop bekend deur die volgende twee liedere staande saam te sing. Kom ons staan en sing, Here, Here, hoor my bid en heilig, heilig, heilig. Kom ons staan. Oh.
Dit is vanochtend my voorreg om vir Lia te bedien met die heilige sakrament van die doop. En ek wil so bie vra, dit is dan Gideon, maar ons het gesê is Dion. Nee, oké. Okay. Dion, en vir Joni na vore te roep. Was Boetman? Speel hy buiten? Oké. Okay. Julle, dit was my so lekker om gister een beetje met julle te chat en julle harte te hoor en dan ook te hoor oor Lia en Vian en sy cross waarvan hy so baie hou. En wat een voorreg is het om vandaag hier te kan staan by die doopsfont en dan ook die koninkrykseël van die doop ook te celebrate saam met julle en te dink aan dit wat Jesus aangedink het 2000 jaar gelede op die pad van smarte, op pad na Golgotha. Julle, ons het gister gesê, en ek wil het net weer as herinnering noem, dat hierdie uit en uit een goddelike initiatief is. Dis ek om ek ook hierdie liturgische band aantrek, dit gaan nie oor Antonie, dit gaan oor dit wat Jesus gedoen het 2000 jaar terug, en dat hy specifiek vir Lia ook in gedachte gehad het. Met die doop kom God en hy steek sy hand uit na Lia toe, al is hy aan die slaap, al is hy nog nie op 'n plek waar sy kan reageer die Here se hartsverklaring nie, en hy omhels vir haar met sy oorwinnende bloed. Dis hoekom ons babietjies doop, want ons hou vas aan die oortuiging dat het God is wat die pad nader na haar toe. Later weet ons dan het sy weer die geleentheid om te reageer daarop. Dan is het weer haar initiatief om terug uit te reik na die Here toe, wanneer sy haar geloof bely. Maar soos het ons gesê het, ongeacht van haar geloofsbelydenis, om die Here, en hy sê, Lia, dit wat ek aan die kruis gedoen het, dit is vir jou. En daai koninkryk seël is dit waarmee ons vandag vir haar mee gaan bedien. Ons is so opgewonde om te sien hoe sy gaan groot word en gaan te hoor en om dit saam met julle familie te celebrate en mag die Here julle regtig toevou in hierdie tyd. Mag sy genade julle oorweldig, mag hy julle sterk maak in die manier wat julle haar groot maak, en mag julle betrokke bly, daar waar julle is, om die geloofsgemeenskap, op die geloofsgemeenskap staat te maak, om haar tot die best van julle vermoë groot te maak. Ek gaan die drie goedjies wat ons gister gesê het, ook net weer noem, en dit is wat julle as ouers vandag kom bely. Onthou, dit gaan vandag oor Lia, en dat ons bevestig dat dit wat die Here 2000 jaar gelede aan die kruis gedoen het, dat hy ook vir haar in gedagte gehad het, maar dan is julle haar ondersteuningsnetwerk, haar primêre ondersteuningsnetwerk, en so daar is ook 'n verantwoordelikheid vir julle in hierdie hele proses. En dit is drie pilare waaraan julle vashou vandag en van hier af vorentoe. Die eerste een is, soos wat ons gister gesê het, dat julle werklik waar glo dat die Bybel die onfeilbare woord van God is. Die Ou en die Nuwe Testament en hoe ons God se karakter leer ken, dat dit die waarheid is en dat dit ook die waarheid is waarin julle vir Lia gaan groot maak. Dis die eerste ding. Die tweede ding is dat julle glo in Jesus Christus. Ons het gister gepraat van dat dit nie net kennis is wat julle opbou van Jesus nie, maar dat julle werklik waar inkoop in daardie kennis en dat julle vertroue plaats in Jesus Christus. En die derde ene is dat julle vashou aan die kerk. Dat die kerk vir julle help en dat die kerk vir julle opbou en bystaan en dat julle betrokke bly daar waar julle jouself bevind en dat julle staat maak op die kerk en wat die kerk probeer doen om meer en meer vir Lia te leer oor Jesus Christus en vir julle bystaan in hierdie proces. Is dit waarin julle vashou, is dit julle hartsoortuiging? Dan kan julle
vir Lia nader bring. Daai kuifie uit die gesig uit. Lia van Vieren, ek doop jou in naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan net so en bid om. Here, ons is so dankbaar vir dit wat u 2000 jaar gelede gedoen het en dat ons nou kan vashou in die waarheid dat u ook vir Lia uit in gedagte gehad het. Dat u die initiatief neem en nader tot haar. Maar verstaan sy dit nie? Dis nie bepalend hier nie. Of sy dit nou verstaan of nie, u omvou haar. U druk haar styf vas teen u Vader bors sodat sy u hartklop kan hoor en kan voel. Ek bid vir hierdie amazing kappel, Here, dat u ook vir hulle sal styf vashou in hierdie proses. Soos wat hulle vir haar tot die bes van hulle vermoë groot maak en dat hulle hulle rus sal vind, dat hulle vrede sal vind in u identiteit. In u grootheid en in u teenwoordigheid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Julle, ek het hier vir julle julle doopseël en dan hier is ook 'n doopkersie wat julle elke jaar op hierdie datum kan aansteek en vra kan herinner aan dit wat vandag hier gebeur het. Daar gaan ook 'n DVD of 'n YouTube link wees wat ek vir julle sal aanstuur van die erediens wat julle dit kan hou en aanstuur vir die mense wat nie kon wees nie. Dankie. Vian. Vian, kom kry jou kras. Kom hier so. Maak jou handjie oop. Open your hand for your cross. Gemeente as Fotum, Pelgrims Psalm, Psalm 84. Hoe lief het ek u woning, Here Almagtige. Ek versmag van verlange na die tempel van die Here. Met alles wat ek is, wil ek jubel oor die lewende God. Selfs 'n mossie het 'n nes en 'n swaalkie 'n plek vir haar kleintjies daar by die altare. Here Almagtige, my koning en my God. Dit gaan goed met die mense vir wie u huis 'n tuiste is. Hulle hou nie op om u te prys nie. Ons het 'n stil word moment gemeente wat ek graag 'n baie treffende liedjie met u wil deel. Luister na die woorde, baie van u sal dit ken, dis 'n woordjie wat spesifiek baie naby aan my hart is. 'n Liedjie van Louis Brits met die naam Gekruisigde Hande. Vroue in Kairo is moeg gewag vir later. Die Koerde in Turkye vra waar is die lewenswater? Kan iemand hoor hoe hulle roep? Here, gee my gekruisigde hande wat gee. Gekruisigde voete wat loop waar hy so loop van myself gestoot. Waarheid kan groei en
liefde groei. Die nuus op die TV laat my sug. Ek raak het al gewoond en ek draai my rug. Maar een bedelaar in Indië, sy oe is verwijtend. En deur sy harde masker sien ek sy oe splijtend. En Jezus vraag waarom ek vlug. Heer, gee my gekruisigde handen wat geef. Gekruisigde voeten wat loop, waar hy sal loop, van myself gestroop. Een hart waarin waarheid kan groei, en tranen wat vrijelijk vloei, as wortel diep. Sy liefde groei. Ek weet dat iemand sal moet gaan, dat ander kan verstaan. Ek weet dat iemand sal moet sterf, dat ander hom kan erf. Heere, gee ons gekruisig gekruisigde voete wat loop, waar hy so loop, van myself gestroop. Een hart waarin waarheid kan groei, en trane wat vrijelijk vloei, as wortel diep sy liefde groei. Sy liefde groei. Heere, vanoggend bid ons dat U vir ons U gekruisigde hande sal gee en U gekruisigde voete sal gee wat loop, sodat ons 'n balsem kan wees vir die wêreld, Heere. Dat ons 'n hemelse antibiotika kan wees vir die gebrokenheid. Dat in die sirkels waar ons beweeg, dat ons die groot lig op U kan plaas, en dat mense deur ons lewens U kan raak sien. Here, wanneer ons nou praat oor 2022, vra ons dat U die goeie sal highlight, wat moet uitstaan vir ons. So breek asseblief die waarheid oop in ons harte. Laat ons as ligdraers hier uitgaan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. So gemeente, 2022. Kan jy dit glo? Voel soos nou of het nog 15 Maart 2020 was, toe ons die nuus gekry het, en toe ons van corona gehoor het, en wat het gaan wees, en dat het eerste 2 weke sou wees, en toe 3 weke, en nou is het amper 3 jaar, maar hier is ons, en hoe baie dinge het nie die afgelope tyd gebeur nie. Ek meen, hoe anders was verlede jaar se nuwe jaar, as hierdie jaar se nuwe jaar, in 'n goeie manier. Kan jy onthou, verlede jaar die tyd, was die strande gesluit, daar was 'n skrikkelike curfew, ons kon nie by ons familie wees in hierdie tyd nie, maar hierdie jaar is dit 'n bietjie beter. Net voor nuwejaar is die curfew somme afgestel. Ja, ons moet verseker verantwoordelik wees, maar ek dink, mens kan sê, ons is 2 januari 2022 op 'n beter plek as 2 januari 2021. Maar hoe van 'n warrelwind, van 'n roller coaster ride was die afgelope
paar maanden niet geweest nie. Nieuwe werken, sommige van ons. Ongelukkig zonder werken, ander. Sommiges moest afskaal, anders moest wegtrek, kos gaan op, nie eens om te praten van die petrolprijzen nie. En door dit alles is elkeen van ons constant bezig om aan te passen, bezig om op ons eigen manier creatief te wees, zodat ons uiteindelijk kan oorleef. En soos het ons dikwijls hoor, die enigste constante waarin ons kan vasthou, is die feit dat niks constant is. Dat alles die hele tijd verander. Dat ons moet vloeibaar wees. Dat ons moet aanpas, anders te gaan ons nie oorleef nie. Ja, ons moes verseker die afgelopen paar maanden verschrikkelijke aanpassings maak. En vanochtend wil ik een beetje stil staan bij een van die aanpassings wat ons in die context waarin ons onszelf bevindt moest maken. En daar die aanpassing, gemeente, is tijdverdrijf. Tijdverdrijf. Hoe ons tijd spandeer, is ons doelbewust ingesteld op sekere dingen, of wacht ons maar net vir sekere dae om aan te breken? En dan wens ons die dag waar ons onszelf bevindt voorbij. En dan specifiek nou, die tye, wat het ons gedoen in die tye, toe ons een hard lockdown was. Toe ons nie eens tone by ons huise mag uitgesit het nie. En die ander tye, toe ons self miskien in isolatie moest wees. Wat het ons gedoen met ons tyd? Wat het ons gedoen in daardie situaties? Wat het ons met ons tijd aangevang? Ek weet, realiteitsreeks op die televisie het geweldige screen time begin geniet in die tijd. En het selfs op die meest bekende sociale platforms oor hierdie realiteitsreekse begin gons. In Suid-Afrika was het vooral quarantijn wat baie bekend geraak. Ek weet, het van julle quarantijn gekyk? Ik denk het was op Kijknet, as ek recht kan onthou, of op KTV of wat, Mnet. En dit het gebeur na die eerste verlenging van die inperking, en ons het het gelaaf. Dus dit gaan oor die twee families wat moes in quarantaine inbeweeg, in twee huise, en dit was hierdie klomp mense wat meegeding het om een sekere hoeveelheid geld aan die einde van hierdie reeks te wen. En dit was een uitklop reeks wat te doen gehad het met hierdie twee gesinne wat moes punte werf op verskillende maniere. Hulle moes die kykers oortuig. Hulle moes strikke stel vir die ander gesinne, of vir die ander gesin. En hulle moes aan verskillende klein competities deelneem. En buiten quarantaine het Survivor SA, Boerseke Vrou, en dan Larry Potte Prut ook baie mense vir ure voor die televisie gehou. Het was echter nie net in Suid-Afrika wat die realiteitsreekse baie groot geraak het en baie hoog op die prioriteitslys was nie. Ons vind het reg oor die wereld. Sommige van hierdie reekse was regtig baie goed geweest. Maar ander was, soos wat die tieners sal sê, tamelijk awkward. Nie so goed nie. Maar steeds wys die studies dat vooral in die westerse wereld baie van ons mense tyd voor die televisie spandeer het. Ons praat vanoggend 'n bietjie oor nuwe jaar voornemens en daar is hierdie een Amerikaanse realiteitsreeks wat ek 'n bietjie wil uitlig. Wat die hele energie rondom nuwe jaars voornemens baie goed saamvat. Die hele ding wat te doen het met oorbegin, een nieuwe blaadjie omdraai, wat het baie goed verduidelik. En hierdie reekse naam is wel Starting Over, obviously. En dit het gegaan oor 6 vrouwens wat saam beweeg het in 'n huis in. Die wêreld het vir hulle paar dwarsklappe gegee
en hulle dan nou ingeskryf om deel te vorm van hierdie realiteitsreeks met die hoop om oor te kan begin. Hulle het saam in 'n huis ingetrek en die reeks het gegaan oor hulle tyd in hierdie huis. Daar was sekere projekte en sekere opdragte wat hulle in hierdie huis moes uitvoer en die idee was dat in die einde van hierdie tydperk, wanneer al hierdie goeders voltooi was, het daar sekere goeders in hulle gebeur, onder mekaar en as individue het hulle karakter ontwikkel, het hulle vir hulle self bietjie meer sin gemaak van die situasies waarin hulle self bevind en was die idee aan die einde van hierdie proses, dat hulle as vrouens wat oor kan begin, uit die huis uit beweeg. Gemeente, is dit maar nie so, dat meeste van ons daarvan hou om oor te begin. Vooral dan nou met die aanbreek van 'n nuwe jaar. Dit is mos waaroor nuwejaars voornemens dan nou gaan. Ek het 'n bietjie gaan kyk wat die mees bekende nuwejaars voornemens op die internet is en ek het die volgende 5 goed gevind. Eerste een. Oefen meer en eet gesonder. Tweede. Spaar meer geld. 3. Raak meer georganiseerd. 4. Kry 'n stokperdjie. En 5. Spandeer meer tyd saam met die familie. Elke jaar gemeente, of het nou groot is of klein op een of ander manier, of ons het nou agterkom of nie, maak ons nuwe jaar voornemens. Met groot oortuiging sê ons vir onsself, hierdie is die jaar wat ek my eentjies in 'n ry gaan kry. Hierdie is die jaar wat ek wraggies waar my beste in alles gaan doen en dan meer belangrik, ek gaan dit volhou. Hierdie jaar gaan ek dit volhou. Ons is so vol van lof, vol van krag, vol van vreugde vir die eerste jaar van die jaar, vir die eerste week van die jaar. Maar jaar na jaar gebeur dieselfde ding. Binne weke gebeur wel lewe. En dan is ons babbeltjies vinnig gebars. Ons voel verlam deur ons realiteite en die idee van voornemens word dan sommer vinnig op ys geplaas. Persoonlik as ek nie juist 'n groot ou vir nuwejaars voornemens nie, maar wat ek agtergekom het en wat dit vir my uitlig en waaraan het my herinner is die feit dat elkeen van ons graag wil hê dat ons lewens iets moet beteken. Dat ons op een of ander manier die beste ek wil wees. Ons wil graag hê dat ons lewens op een of ander manier 'n verskil in die wêreld of van my onmiddellike omgewing moet maak. Ek dink ek het al ooit iemand ontmoet wat vir my gesê het dat hulle lewensdoel is om hulle lewe te mors nie. Om hulle lewe net weg te gooi nie. Vriende, ongelukkig is dit dan nou so dat baie van ons wel besig is om nie ons lewens te leef nie. En ons kom dit nie eens altyd agter nie. Dit is glad nie doelbewus nie, maar dit is deel van hierdie paradigma waarin ons gewoond geraak het, hierdie ritme wat ek invloei. Die lewensritme wat al soos eerste natuur deel van my menswees geraak het. Die goeie nuus julle is dat ons geensins al die kennis in die wêreld moet hê om 'n verskil te kan maak. Ons hoef nie alles te weet om 'n verskil te kan maak nie. Waar dit is actually dat ons net slegs 'n paar goeders moet wees. Goed wat regtig saak maak en dat ons bereid moet wees om voluit vir dit te gaan. Vir daai paar enkele goeders.
Die waarheid is dat allemaal hier een massieve impak deur hulle levens kan maak en het is nog niet te laat nie. John Piper, een baie bekende skrywer, skryf hieroor in sy boek Don't Waste Your Life. Hy noem een voorbeeld en die voorbeeld is een paarkie uit noordoostelike dele van Amerika wat een paar jaar geleden een vroeë aftrede geneem het. Die man was 59 en die vrou 51. Hulle het Florida toe getrek, op en af met hulle boeitjie gery, seeskulpies opgetel en beachbats gespeel. Piper sê dat die eerste keer toe hy daarvan gehoor het dat het een grap was. Een sogenaamde vervlouwing volgens hom van die Amerikaanse droom. Maar dit was nie een grap nie. En ongelukkig is dit nie net die droom vir daardie twee mense in Amerika nie, dit is ook die realiteit en die droom vir so baie van ons in Suid-Afrika. Kom aan die einde van die werklewe en dink dat dit die einde van hulle deelname in die samelewing moet wees. Dat hierdie twee goeders hand aan hand veronderstel is om te beweeg. Dat hulle kosbare, godgegewe talente nou achter die voordeur opgehang moet word. Na die laaste jare, weet nie hoeveel dit is nie, maar na die laaste jare nou gevul moet word met die optel van skulpies en met die heen en weer slaan van beachbats. Imagine om voor die Here te staan en te sê, Here, jy sal nie glo wat sy seeskulpies ek opgetel het. Of raai wat, Here, ons het een nieuwe high score van 75 slaan met die beachbats gekry. Vriende, die wereld kan nie bekostig dat die leere van die lichaam van Christus op sy moet staan nie. Enige leere. Rus is goed, moet nie my verkeerd verstaan nie, dit is verseker goed en dit is super, super belangrik. Maar ons kan nie vergeet dat elke persoon van elke ouderdom onmisbaar is vir die koninkryk nie. En daarom pleit ek by u vandag, moenie ophou om die liggie te laat skyn nie. Moenie ophou nie. Seker die belangrikste ding waaraan ons kan vashou om 'n blywende verskil te maak, een van die dinge wat ons sal help om ons daarvan te weerhou om te dink dat die lewe nie meer iets by my kan baat nie, dat die wêreld nie meer iets by my kan baat nie, iets wat die moeite werd is om te sien as 'n nuwejaars voorneme, as ons dan nou wil, vind ons in 1 Korintiërs 10 van vers 23. Lyk my nie, hy is nou hier aan nie. Dankie, Heidi. Ons vers, lees van vers 23, waar Paulus sê, daar is mense wat sê, alles is geoorloof. Ja, maar nie alles is heilsaam nie. Alles is geoorloof, sê hulle. Ja, maar alles is nie opbouwend nie. Een mens moet nie sy eie voordeel soek nie, maar die van ander. Alles wat in een slaghuis verkoop word, kan julle eet sonder om terwille van julle van die gewete navraag te doen. Want die aarde met alles wat daarop is, behoort aan die Here. As 'n ongelowige julle uitnooi en julle besluit om te gaan, kan julle alles eet wat vir julle voorgesit word, sonder om terwille van die gewete navraag te doen. Maar as iemand vir julle sê die vleis is 'n afgodsoffer, moet dit dan nie eet nie ter wille van hom wat het gesê het en ter wille van die gewete. Ek bedoel nou nie jou eie gewete nie, maar die van die ander man. Waarom, sou jy vra? Moet my vryheid beperk word deur 'n ander man se gewete? As ek iets met danksegging geniet, waarom word daar van my kwaad gepraat oor iets waarvoor ek God dank? En dan hierdie superbelangrike gedeelte, hierdie kraks van hierdie perikoop, waar Paulus kom en dit as het ware twee keer, sommer twee kleure beklemtoon, hy sê,
of jullie eet en of jullie drink, of wat jullie ook al doen, doen alles tot eer van God. Ons lees niet tot zover. Volgende slide. Gemeente, ek lees net gauw weer die laatste gedeelte. Of jullie eet en of jullie drink, of alles wat jullie doen, ach, wat jullie ook al doen, doen alles tot eer van God. En dit is mijn gebed, dat ons werkelijk waar sal toelaat, dat die waarheid tot diep binnen in ons harte zal insink. Ons mag nie vergeet dat ons gemaakt is vir die heerlijkheid van God nie. Het jy al ooit daarover gedink? Ons is geskapen as worshipping beings, as aanbiddende wezens. Ons is geskapen vir Godse eer, vir sy heerlijkheid. So met andere woorden, ons mors tyd en ons mors energie as ons enige iets doen waarin ons nie vir God op een of andere manier daardeur eer bring nie. Julle, hier is 'n massieve, massieve onderwerp vir die hele mensdom, oor die hele geskiedenis van die tyd wat ons al op aarde is. God het die mens geskape om tot sy eer te leef. Wauw, vriende, daar is geen groter nuus as dit nie. En dit is juist weens die mensdomse mislukking daarin, dat God Jesus aarde toegestuur het, sodat hy vir ons op een praktisch menselijke manier kan kom wys wat het beteken om eer aan die Vader te bring. Hy het vir ons kom uitbeeld deur die lewe wat hy gelei het. Ons leef op hierdie manier omdat ons begin besef hoe groot God is en dat sy heiligheid en sy heerlijkheid helderder skyn as die son. Ek dink daar is, joh julle, hierdie woord, as ons daarin dink, wat beteken dit? Hierdie woord heerlijkheid, hierdie woord dat ons sien, wat beteken dit om tot Godse eer te leef? Die oorspronkelijke term is doxa. En dit is maar moeilijk om het regtig waar in Afrikaans of in Engels te vertaal. Dit is amper soos hemelse prag. Maar hoe verduidelik mens hemelse prag? Hierdie goddelike majesteit. Hoe begryp ons dit? Wel, ek dink daar is seker goed is waar ons net moet sit en staar in verwondering na. Eerder as om dit te probeer retories verduidelik, maar as ek dan nou moet, dink ek dat die heerlijkheid van God die perfekte weerkaatsing van sy heiligheid is. Ek sê dit weer, Godse heerlijkheid is die perfekte weerkaatsing van sy heiligheid. Sy heerlijkheid skyn met ander woorde uit sy heiligheid uit. In ons tekstgedeelte kom, motiveer Paulus ons om alles wat ons doen en alles wat ons eet en drink, dat ons dit moet doen tot eer van God. Hierdie ingesteldheid behoort die pas aangeheer te wees vir die lewens wat ons leef. Dit behoort ons persoonlike visie, ons lewenskreet te wees, om tot eer van God te leef. Ons leef op hierdie manier, omdat God in elke denkbare manier absoluut perfect is. Ons leef op hierdie manier,
Maar gezien ons graag wil hê dat andere mensen moet kan zien wie God is. En hoe God oor hulle voel. En wat God vir hulle gedoen het en steeds doen. Gemeente, God is dit so waardig dat ons op hierdie manier leef. Om te leven tot eer van God, maak een nieuwe kamer van begrip voor ons oop, voor wat ons doel op aarde is. Ons geestelike levens kan daarom glad nie net tot Sondag beperk word nie. Dit is oor elke liewe dag. Dit is scary hoe makkelijk dit is om, net soos nieuwjaars voornemens, uit ritme uit te kom, wanneer het kom by die verheerliking van God. Ons kom so vinnig uit daar die ritme uit. Ons raak geestelik bood, wanneer dinge nie gebeur soos wat ons verwacht, dit behoort te gebeur nie. Of selfs wanneer het nie gebeur, volgens die spoed wat ons wil hê, dit moet gebeur nie. Ons raak geïrriteerd. Ons trek sommer vinnig ons bekeerbaadjies uit en sê ons is klaar met die story, klaar met die besigheid. Vooral as mense ons christelike waardes kom blootstel of ons die middelpunt van 'n grappie maak of ons lewenswyse bevraagteken, want het lyk anders as die wêreld. Maar jylle soos die ritmes en die routines vir ons levens vir die weke wat voorlê uitrol en ons dit begin volg, kom ons maak een bietjie punt daarvan om klein skuifies te maak in die richting van die kruis. Dinge soos om vinnig, al is dit net vinnig die Here se naam te prys vir klein goedjies wat gebeur gedurende ons dae. Kom ons sê dankie vir die kleinste en mees eenvoudige dingetjies. Kom ons herinner onsself dat hy daar is, aktief, teenwoordig in my lewe. Vriende, wanneer ons begin om God doelbewus te verheerlik deur ons daaglikse doen en late, sal ons agterkom dat daar sommige goeders is wat belangriker is as ander. Baie dinge deur die verheerliking van God sal ons begin ervaar as dinge wat se glans besig is om te verdoof. Of goeders wat dan in die hand van ons aanbidding besig is om hulle appel te verloor. In my laat tienerjare byvoorbeeld het ek absoluut geleef vir die naweek. Het was altyd net, teen wie speel ons saterdag, en by wie se huis gaan ons na die tyd gaan kuier. Dis waar het gegaan het. Waar die julle ingesteld het, het sy appel begin verloor, toe ek meer begin besef het wat ware vreugde is, en die verheerliking van Jesus, dat dit en vreugde hand aan hand beweeg. Om Jesus te eer is die fondasie van hemelse blywende vreugde. Ek is so oortuig hiervan dat ek vir u wil waarborg. Toets dit. Kyk 'n bietjie wat gebeur met u prioriteitslys, hoe dit spontaan, organies begin herrangskik wanneer u doelbewus die Here verheerlik. Kyk een bietjie. Dit is eintlik crazy as mense dit begin ervaar. Sekere dinge begin dan net waarde verloor. En ander dinge begin dan weer meer waarde geniet. Weet jy wat gebeur wanneer ons tot eer van God leef? Ons plaas die spotlight op hom. Nou, God skyn vanself. Hy is nie afhanklik van ons om die spotlight op hom te plaas nie. Maar vir die mense wat in ons kringe beweeg, daardie mense begin God raak sien
begin sy hemelse teenwoordigheid op 'n tasbare manier ervaar wanneer ons hom verheerlik. Nou, ek sluit af met nog 'n aanhaling uit John Piper se boek Don't Waste Your Life. Hy sê, as het lyk of ons lewens daarop ingestel is om dinge te ontvang en te onderhou, eerder as om God deur ons lewens te verheerlik, sal ons net die wêreld lyk. En die mense sal nie deur ons lewens sien hoe fantasties God is nie. Hy sal lyk soos 'n religieuse pligstaat wat dalk sal help om my reëlheid te hou, maar dis dit. Geen werklike verskille vir die hier en nou nie. So gemeente, kom ons neem daardie uitdaging. Kom ons begin 'n sneeubal effek van lig vir die wêreld te wees deur te leef tot eer en verheerliking van God se naam. Kom ons heroorweeg ons nuwejaarsvoornemens in die rigting van die kruis. En kom ons doen dit. Somme vandag nog. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons harte klop as gevolg van U. Dit genoeg, dit is genoeg rede vir ons om U te eer en te verheerlik. Heer, ons vra dat U, daar waar ons geloof kort kom, dat U ons sal inspireer deur die Gees, sodat ons ons oë op U gevestig kan hou, dat dit sal gaan oor U en die uitbreiding van die Koninkryk. Want dit is die fondasie van ons vreugde. Dit is ons bron van krag. Ons vra, Here, dat U vir ons sal help om aan hierdie waarheid vas te hou en ons daardeur te inspireer. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Gemeente, kom ons sluit ons erediens vanoggend af deur laat Heer U vrede deur my vloei staande saam te sing. Kom ons staan.
gemeente gaan uit en laat toe dat die Here se vrede deur u vloei. Vang die seën van die Here en met die seënlied, as u vrymoedig is, daar is sanitizers by al die deure. Net as u vrymoedig is en so voel die persoon langs jou se hand te vat en hulle ook te seën vir die week wat voorlê. Vang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, hy wat die fondasie is van ons vrede, die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid, die troos, die hierwees van die Heilige Gees, met elkeen van ons wees. Amen.